Goeiedag julle. Welkom bij die volgende episode van Deur My Lens. Ons gesels vandaag oor die thema op pad na onbekend. Nou dit is na aanleiding van een boorkie wat ek tegengekom het, so rukkie terug toe ek op die fiets gery het. En die boorkie het aangedui daar, dat daar die pad een pad is na onbekend. Wat eigenlijk ironisch is. Want iemand moest al reeds die pad geteer het, hulle moet reeds weet waarin hier die pad lei. Maar toevallig is die plek sy naam onbekend. En toe het my dadelijk laat denken aan ons levens. Vooral ons geloofslewe. Hoe gereeld denk mensen niet dat geloof een pad is na onbekend nie. Een pad wat eigenlijk baie onzeker is. En wat doen ons gewoonlik, wanneer ons te doen het met de bestemming wat ons niet ken nie? As ons daar die pad moet volg, bly ons nogal op die pad. Mens wil nie graag afdwaal nie, want jy weet nie of jy weer die pad gaan vind nie, vooral as jou bestemming onbekend is. So jy volg maar die pad. En dit was omtrent so bietjie vergelyking wat een mens kan tref. So paar jaar terug is een mens, hele paar jaar terug eindelijk, na Mosambiek gereis het, mense vir jou gesê, jy moet, as jy van die teerpad afgaan, nogal in die tweespoorpaadjies hou, en jy moet nie van die tweespoorpaadjies afdraai nie, want jy weet nie of daar nog landmyne dalk is, wat na die oorlog oorgebly het nie. So jy het maar pad langs gery. Maar is ons geloof regtig een pad na onbekend? Is het regtig so onzeker? Ek denk nie so nie. Johannes 14 vers 6 sê, as Jezus praat met sy disciples en hy berei hulle voor oor dit wat voorleef vir hom, sê hy, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my. Hy sê eintlik, wat is die bestemming? Die bestemming is die Vader. En hy is die weg. Hy is die weg na die Vader toe. Maar het is nie noodwendig een pad nie. Hy is een persoon. Die weg is een persoon. En wat vraag hy eindelijk? Hy vraag dat ek en jy in sy voetspore moet volg. Ons moet nie spoorsnijers wees nie, want wat doen een spoorsnijer? Een spoorsnijer loop langs die spoor. Maar iemand wat Jezus regtig volg, is bereid om sy kruis op te neem en achter hom aan te loop in sy voetspore te loop. En dit vra iets anders. Dit vra dat ons bereid moet wees om opofferings te maak vir ons geloof. Bereid moet wees om eindelijk in sy voetspore te volg. En dit is my gebed vir jou vandag. Mag jy in Jezus se voetspore volg, omdat jy hom die weg ken, en omdat jy op pad is, nie na onbekende bestemming nie, maar omdat jy op pad is na God. Kom ons bid saam. Ons dierbare God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons tot u kan bid en met u kan praat. Ons besef nie altyd wat groot voorreg dit is nie. Dankie dat hierdie weg vir ons gebaan is deur u Seun Jesus Christus, wat hierdie pad vir ons voorberei het. En wil u gee, Vader, dat ons hierdie weg sal stap. Nee, saam met hierdie weg sal stap. Nee, in Jesus Christus se voetspore sal volg. Na pad wat dalk vir ons onbekend klink. Maar eindelijk weet ons wat die bestemming is. Die bestemming is u. Help ons om hierdie pad te stap. Ons bid het in Jesus se naam alleen. Amen. Ek hoop, jy stap die weg, saam met die weg, op weg. Tot de volgende keer.